Here Jesus, baie dankie vir die voorreg om so saam te wees as broers en susters, as gelowiges, as u mense, as u kinders, mense wat aan u behoort, mense wat u in u groot almag en onbeskryflike genade geroep het en gekies het om u kinders te wees. Ons sê vir u dankie. Dankie vir die wonderlike voorreg om saam te wees so in u naam en in u teenwoordigheid. Dankie ook vir die waarborg wat u vir ons gee en die versekering in die woord dat wanneer ons so by mekaar is as gelowiges, dan is u op 'n besondere manier in ons teenwoordigheid. Dan praat u met ons en daarom is ons gebed ook, Here, as ons vanoggend met mekaar praat en gesels, dat dit vir ons elkeen tot seën sal wees, dit vir ons elkeen iets sal beteken, dat wanneer ons net nou oor 'n paar minute hier weggaan, dat ons sal kan sê dit was goed om in die teenwoordigheid van die Here te wees en saam met ander gelowiges. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek het baie jare gelede, ek wil nog nie gaan probeer om 'n jare uit te dink hoeveel dit is nie, maar kom ons sê nou baie naby aan 30 jaar gelede het my bediening begin. Ek het tot toe het ek was ek 'n finansiële bestuurder by Eskom. Toe was daar nog elektrisiteit, hoor. Ons het nie beerdkrag gehad nie. Die oomblik toe ek weg is, toe is daar beerdkrag. So daar was nie beerdkrag nie. En toe het ek die belewenis gehad dat die Here my roep om voltyds met sending betrokke te wees. En dit was 'n lang worsteling ook vir my en vir Elise en ons kinders natuurlik op daai stadium. Ons seun oudste kind was op universiteit en ons ander kinders nog op skool. So dit was 'n moeilike besluit. Maar na ek dink omtrent 3 jaar of so 4 jaar van worsteling met die Here se roeping, het ek toe nou my werk bedank en toe nou voltyds met sending betrokke geraak. Ek het ons sendingorganisasie begin en dit het my die geleentheid gegee om by baie gemeentes op verskillende plekke te kom. En dis nou eintlik waar die hele storie begin. Ek het begin agterkom as ek by verskillende gemeentes kom, en dis nou gemeentes in verskillende situasies en kontekste. Daar was ryker gemeentes en armer gemeentes en sukkelende gemeentes en vooruitstrewende gemeentes en besige gemeentes en passiewe gemeentes. Jy kan nou maar noem enige soort gemeente omtrent wat jy aan dink. Soos dat ek nou die geleentheid gehad het om deur die sendingorganisasies se ontstaan by hulle uit te kom, het ek 'n ding begin raak sien wat my begin bekommer het, en baie vinnig bekommer het. En dit was dat dit vir my gelyk asof sommige gemeentes baie aktief is, na buite toe uitreik, 'n verskil maak in die samelewing en ook nog baie verder in die wêreld daar buite, soos wat ons roeping is. En dan wees my gelyk, daar's ander gemeentes wat so ingekeer is, half ingeplof is op hulle self en net met hulle self besig is en net met hulle self gefokus bly en asof hulle enigste doel is om net die kerkgebou se deure tog net oop te hou, dat ons tog net die dominee kan betaal en dat ons nog net Sondag 'n erediens kan hê. Dan is ons tevrede, so los ons net so. So ek het sulke gemeentes ook gesien en dit het my bekommer, want in my hart het ek vir myself gesê, maar dit kan ons nie wees nie, dit kan nie die Here se wil wees dat dit so moet werk nie. Dit kan tog nie wees dat hy sommige gemeentes en gelowiges wil gebruik in die wêreld en dan ander wil hy nie gebruik nie, hulle moet maar net probeer oorleef. Dit kan ons nie so wees nie. So waar is die Here se wil in dit? En toe het ek begin met navorsing by die Universiteit van die Vrystaat. So ek het 2 groterige navorsingsprojekte gedoen en eintlik in kort kom dit daarop neer, ek wou agterkom, wat is dit wat maak dat sommige gelowiges na buite gerig lewe, uitwaarts lewe, Jesus se opdrag uitvoer, terwyl daar ander gelowiges is, dis ook gelowiges, maar hulle doen dit nie. Hulle is net met hulle self doenig, met hulle self besig, en het in 'n sekere sin vrede met wat met ander mense gebeur, of met die wêreld daar buite. So dit is waaroor die navorsing gegaan het. Nou toe ek klaar is daarmee, toe was dit nou natuurlik 'n akademiese stuk gewees, albei kere. En toe het een van die professore wat ek ken, 'n vriend van my, het vir my gesê kort daarna, hoor jy moet nou onthou, jy het nou, die goed van jou is nou gepubliseer, jou navorsing, en wie wat nou gaan gebeur? Jy moes dit nou gestuur het, mos vir 'n paar universiteite, dis wat gebeur as jy klaar is, jy moet 5 of 6 of 7 kopieë so uitstuur. Daai boek van jou,
met jou navorsing gaan nou iewers op 'n rak staan soos daai rakke, iewers in 'n biblioteek van 'n universiteit. Hulle gaan vinnig stof vergader. En miskien gaan een of ander student dit een of ander tyd uittrek en iets daaraan kry vir sy navorsing. Maar so nie is dit die einde van jou navorsing. Dit beteken net vir jouself iets en verder eintlik niks nie. So, as jy wil hê dit moet tot seën wees van die Here se mense en van die kerk en help om die Here se opdrag uitgevoer te kry, dan moet jy iets daarmee doen. En toe het ek 'n boek geskryf. En dit is, ons het begin om werkwinkels aan te bied, ek en my kollegas, wat klomp predikante en teoloë is, of 'n hele paar van hulle, en ons het 'n werkswinkel ontwikkel, en ons het hierdie navorsingsinligting by gemeentes gedeel, en ek het 'n boek geskryf. Nou die boek het die boek se naam was Ons is die plan, miskien het sommige van julle dit al gesien, en hy is ook in Engels toe vertaal, en daar was so 2 of 3 uitgawes van hom wat uitgekom het. Hy is ook in Indië in Engels gepubliseer vir die kerk in Indië, en ek het ook 'n Bybelstudie daar uit ontwikkel, 9 weke van transformasie saam met 'n paar van my kollegas. So die boek het nou so aangegaan. Maar in die tussentyd het die jare ook aangegaan. En ek het die geleentheid gehad om by baie gemeentes hier in Suid-Afrika en ook in die buiteland te kon kom, en ek het letterlik met duisende gelowiges in my lewe te doen gehad al by geleenthede wat ek gehad het om by gemeentes te kon kom. En deur die jare het ek altyd vir mense 2 vrae gevra. En dit is nou letterlik vir duisende gelowiges, ek oordryf nie as ek dit sê nie. So van hulle sit in Indië, wil ek amper sê op die vullishope. Van hulle is skatryk mense met baie geld. So die variasie is so groot as die Here se genade. En dan het ek altyd van hulle hierdie 2 vrae gevra. Die eerste vraag was, dink jy God het 'n plan? Hoekom gebeur die goeters dan soos wat dit gebeur? Hoekom is daar hartseer en kanker en dood en al hierdie goed wat so deel is van die lewe? Het God regtig 'n plan, of het hy eintlik op 'n manier of beheer verloor, soos wat ateïste sê of dink, of ons beskuldig, laat ons glo, of het hy net by 'n punt gekom wat hy gee nie om wat eintlik met ons gebeur, hy het ons geskep en hier is ons nou, en wat ook al nou gebeur nou maar net. Is dit hoe dit dan nou werk? Of het God regtig 'n plan? So ek het die vraag vir gelowiges gevra. En ek kan regtig met vrymoedigheid sê, ek weet nie of ek ooit, dis minder as dit, maar kom ons sê 5 uit duisende gelowiges, en dis jonk en oud en oral oor, wat ek gevra het God 'n plan? Dan sê hulle vir my, ja, hulle glo God het 'n plan. Nee. So ek aanvaar as ek nou vir julle die vraag sou vra, sou julle ook so gesê het. Maar dan het ek altyd 'n tweede vraag gevra, en dis vir my die belangrike vraag. Dan het ek gevra, maar as jy nou vir my sê, jy dink God het 'n plan, weet jy wat is God se plan? En dan wil ek amper vir jou sê, daai selfde hand kan ek weer opsteek en sê, miskien het soveel gelowiges vir my gesê, ja, ons dink, ons weet wat is God se plan. Die meeste, oorheersend die meeste, het vir my gesê, ons aanvaar God het 'n plan, maar ons weet nie lekker wat dit is nie. So dan het dit my begin bekommer, hoe is dit nou moontlik dat ek as 'n gelowige kan sê God het 'n plan, maar ek weet nie wat dit is nie. So hoe kan ek dan nou my rol vertolk en vervul in sy plan, as ek nie weet wat sy plan is nie? Ek kan mos nie besig wees met iets wat ek nie weet wat dit is nie. So, dit het my nou bekommer, en so die jare nou maar aangegaan, en ek het gesprekke gehad met mense en aanbiedings gehad, en ek het 'n klomp ervarings daarin deur minstens 20, 25 jaar gehad, en altyd het dit vir my gevoel, ek wil nog 'n boek skryf, 'n ander boek skryf, wat vir my, ek het nou nie 'n ander woord om dit te stel nie, ek het vir myself gesê, dit moet my erfporsie wees. Dit moet my teologiese erfporsie wees vir my kinders minstens. Dat hulle eendag kan sê, so het my pa die Bybel verstaan, so het hy God se plan verstaan, en so het hy ons rol as gelowiges verstaan. So, dit was my doel, dit is amper 'n testament, wat ek wou skryf, sodat my kinders op die ou end dit ten minste eendag het om te lees, en miskien my kleinkind. So, die ding het by my gespook, dat ek die boek moet skryf, maar ek het geweet, dit is 'n groot taak, en ek raak al ouer, en ek sien al swakker, en so, dit raak al moeiliker. En op die ou end het ek, kom ons sê nou maar rolweg 5 jaar gelede, het ek toe by die punt begin,
waar ek onder druk van myself en 'n paar van my kollegas wat ek regtig begin skryf het. Ek was in Kimberley, ek het 'n werkwinkel aangebied by 'n gemeente en hulle het vir my gevra vir notas en ek het by die huis gekom en ek het begin skryf aan die notas om dit vir hulle te kan gee. En toe ek begin skryf, toe gebeur iets met my wat vir my baie merkwaardige ervaring eintlik was, het dit net gevoel asof ek nie kan ophou met skryf nie. En ek het geskryf en ek het vir Elise op 'n stadium gesê, hoorie, ek is nie besig om notas te skryf vir die gemeente nie, ek is besig om 'n boek te skryf. En dit was die begin van die boek, 5 jaar gelede. En miskien omtrent 'n week of wat voordat ons weg is uit Kimberley en voor ons teruggekom het hiernatoe, dis nou omtrent so 'n maand gelede, toe is ek klaar met die manuskrip. En my kollegas het hom geproef lees en Elise het hom geproef lees en ek het hom probeer regkry vir die drukker. En ons ken die drukkers in Kimberley, hulle het al my goed gedruk sover deur die jare. So ek het na hulle toe gegaan en vir hulle gesê, okay, ek wil die boek laat druk, maar die boek moet gedeelte kleur wees want ek gebruik kleur ook in die boek. So hulle moet vir my 'n kwotasie gee vir die boek. Toe kry ek 'n kwotasie. 'n week miskien voordat ons daar weg is, so 'n bietjie langer. Maar toe ek die kwotasie kry, ek het nou lanklaas 'n boek laat druk, so toe ek die kwotasie kry, toe is ek geskok om te sien wat kos dit om 'n boek te druk deesdae. En dit het effektief amper daarop neergekom dat 'n boek amper R400 kos. En ek dog toe op myself, hoeveel mense gaan nou R400 wil betaal vir 'n boek wat ek geskryf het. So, maar toe kyk ek nou op die internet, ek sien maar dis maar wat boeke kos, lyk my deesdae. R350 of R400. So, maar ek sê toe vir Elise toe ek die kwotasie kry, hoor jy, dis nou maar so. Ek gaan nie hierdie boek aan laat druk nie, ek het 5 jaar hier aan gewerk, ek gaan dit op my rekenaar los, my kinders kan dit maar eendag lees as hulle voel as ek weg is. En dis dan nou dit gaan nie gebeur nie. En daai nag het ek gelê en gedink, maar is dit regtig die Here se wil, dat al hierdie klomp werk en alles wat hierin is, dat dit op so 'n manier moet eindig, net op my rekenaar. En die volgende oggend het ek opgestaan en ek en Elise het weer saam daaroor gebid en ek het gekyk, ek het so 'n bedieningsrekeningkie waaruit ek bedieningskostes betaal, wat nie vir onsself is nie. En ek het gekyk in die rekening en ek het gesien daar's 'n paar rand in en 'n vriend van my het gebel en gesê, hoor ek sal 'n bydrae maak vir die boek, maar nie naaste by wat dit sou kos nie. En toe besluit ons, kom ons druk net 100 boeke en ons kyk of ons dit nou maar op 'n manier die geld bymekaar kan kry om dit te doen. So toe is ek nou tevrede, ons gaan nou 100 boeke druk en deur die loop van die dag toe kyk ek weer en ek sien as ons 200 boeke druk, dan raak die prys per boek baie vinnig minder. Eenheidsprys per boek. So ek dog toe, okay, dis nie soveel meer geld in totaal nie, so ons gaan 200 boeke druk. So ek gaan toe terug na die drukkers toe en ek sê vir hulle, goed, ons gaan 200 boeke laat druk, jy moet vir my 'n proefkopie druk. En dan druk hulle vir jou 'n proefkopie wat jy nou kan nagaan en nog veranderings aanbring as jy sou wou en so aan. En ons is weer deur daai proses en het die veranderings aangebring. En toe dit nou klaar is, toe gaan ek die dag na die drukkers toe, 3-4 dae voordat ons weg is en hier nou toe terugkom. En ek het daar gaan sit en ek het gesê, Tommy, dis die jong man wat nou sy pa se besigheid oorgeneem het, wat ek ook ken. Ek het gesê, nou is nou reg, hierso is die proefkopie. Se veranderings het ons aangebring, is op die rekenaar, hier is dit nou. En jy moet nou vir my 200 boeke druk en ons ry Vrydag en Donderdag kom ek en dan sal ek vir jou die helfte van die geld betaal, want dit is wat die kwotasie vra. Dat jy moet die helfte van die boek betaal, wanneer jy nou hulle die opdrag gee en wanneer die boek dan gelewer word, 2 weke of wat later, dan betaal jy die res. So ek sal dit Donderdag sê, ek sal dit doen. En hy sê vir my, en dis nog vir my die moeilike deel hierdie, elke keer, hy sê vir my, jy skuld niks, jou boek is betaal. Ek sê, hoe is dit moontlik? Hy sê, iemand het jou boek betaal, vir 300 kopieë betaal. Ons praat nou van 40.000 rand, 43.000 rand. Iemand het vir jou boek betaal. Ek sê, wie is dit? Hy sê, ek mag nie vir jou sê wie dit is nie. Ek het daar gesit, verstom, ek was natuurlik emosioneel, soos nou. En die jong man het nie eintlik dink ek geweet wat om te maak met die oom nie, wat nou so huilerig is hier voor hom nie. En ek het die koevert gevat met die nuutste proefdruk en ek het uitgeloop en in die kar gekom. En ek en Elise was daar hele dag eintlik, ek weet nie wat nie, verbuisterd, verbaas, verdwaas, iets. En later in die middag
toe sê sy vir my, weet jy wat, daai woorde wat Tommy vir jou gesê het, jy skuld niks. Dis die woorde wat ons eendag gaan hoor as gelowiges, as ons voor die troon van die Lam staan. Daai selfde woorde, jy skuld niks, jou skuld is betaal. En dis hoekom ek in die oggend by die erediens vertel het, net om daardie rede. So ek wil nou nie verder oor die boek praat nie. Ek het net nou gesê, ons gaan miskien 2-3 minute laat wees. Ek het net nou gehoor, halfuur gelede, die boek het hier aangekom, want hy moes gekoerieer word van Kimberley af. So hierdie is letterlik die eerste keer wat ek hierdie boek nou in my hand hou. Ek het nog nie eers om oopgemaak nie. Elise het hom nou uitgehaal het die pakking vir my gebring. So hier is die boek. Dis waaroor die storie gaan. Dis nie 'n lekker leesboek nie. Dis nie 'n storieboek nie, dis nie 'n boek wat jy lees as jy in die bed lê om in slaap te kan raak nie. Dis 'n boek wat konsentrasie vra, dink ek. Nou party mense dink is soos dagstukkies, dis nie dagstukkies nie. Ek het vir iemand of vir 'n paar mense al gesê, hulle dink dis 'n storieboek. En dit is 'n storieboek. Dis God se storie. God se storie met ons. Dis 'n roman. Dis 'n liefdesverhaal. God se liefdesverhaal met ons as gelowiges. Ek gaan vir ons 2 versies lees wat aansluit by die storie van jy skuld niks, jou skuld is betaal. Want ek weet nie of dit regtig altyd so is nie. Julle moet my reg help as ek verkeerd is. Dit voel vir my blootstelling aan ouer mense soos wat ek self nou al is, kry ek baie keer die gevoel dat mense raak, hoe ouer hulle is, hoe raak hulle al hoe meer bekommerd oor waarheen is ons regtig op pad. Dis al die dinge wat ons nou van kleintyd af gehoor het en geglo het en gepraat het en is dit regtig waar? Ek meen nou kom ek naby daai punt waar die realiteit is naby. En is dit so? Is ek regtig gered? Is ek regtig op pad hemel toe? En dis nie ongelowiges wat die vraag vra nie, dis gelowige mense. Baie keer, meeste van die tyd, diep gelowige mense. Dis hoekom hulle die vraag vra. So dis hoekom ek gedink het, die begin met die boekstorie is dalk vir miskien van julle vanoggend iets werd. Om net weer die waarheid te hoor van jy skuld niks. Jou skuld is betaal. Dis die woorde wat jy as 'n gelowige en ek as 'n gelowige eendag gaan hoor as die Here ons kom haal. So ek gaan nou vir ons lees uit Romeine net 2 versies. En ek gaan dit lees uit die Boodskap vertaling. En die Romeine brief, weet ons mos is miskien Paulus se ingewikkeldste brief, moeilikste brief. Maar dis sy brief wat waarskynlik die meeste gelees is al. Die brief waaruit die meeste gepreek is. Dis in 'n sekere sin ook die brief wat die Here gebruik het sodat ek en jy vanoggend hier kan sit as protestante, nie as Rooms-Katolieke nie. Want dit is ook hierdie brief wat gemaak het dat Luther, toe hy Romeine 1 vers 17 gelees het, dat hy tot die besef gekom het, maar is net genade. Dit is net onbeskryflike genade. Dis nie iets wat ek moet betaal nie. Jy skuld niks. Jou skuld is betaal. En daar die begin in 1917 van die reformatie en sy 95 stellings wat hy teen die deur van die Kasteelkerk in Wittenberg gaan vasspijker het. So ek lees uit die Boodskap vertaling Paulus se woorde Romeine 3 vers 22 net en 23. Hy sê, mense wat in Jesus Christus glo, word nou deur God van hulle sondes vrygespreek. Ons ken die woorde so goed, nee. Maar eintlik, dis nou omgesit in die woorde van Tommy, wil ek amper sê, jy skuld niks. Jy is vrygespreek. Jy het nie 'n skuld nie, jy het nie 'n rekening nie. En dan gaan hy verder, en hy maak seker dat ons nie dink, maar oor miskien praat hy net met Jode, as hy praat oor die mense waarvan wie hy praat, want hy sê, mense wat in Jesus Christus glo, maar wie is hulle? Daai mense. En dan maak hy seker dat ons baie mooi verstaan wie is hulle. Hy sê, dit geld vir elkeen wat glo. Of jy nou 'n Zulu is, of 'n Xhosa is, of 'n Afrikaner is, of wat jy ook al is, vir elkeen wat glo, geld dit. Jy sal die woorde hoor, jy skuld niks. Jou skuld is betaal.
En dan gaan hy verder en hy sê, ons almal is sondaars. En dit weet ons, want Johannes skryf dit ook vir ons, as ons dink ons het nie sonde nie, dan mislei ons onsself. Hy sê, ons is almal sondaars. Nie een van ons leef tot God se eer nie. So hier sê hy ook sommer vir ons in hierdie versies, waaroor gaan die lewe? Hoekom is ek en jy hier? Hoekom het die Here vir ons 'n lang lewe gegee tot nou toe, almal van ons? En hoekom gee hy vir ons nog 'n stuk lewe wat voor lê om tot sy eer te lewe? Dis hoekom ek en jy hier is. Daar's geen ander doel nie. Die doel is ek en jy is hier om God te loof en te prys deur ons lewens en om vir die wêreld daar buitekant te wys hy's 'n realiteit. Hy's lofwaardig, né? So dis wat hy tog hier vir ons sê. Hy sê nie een van ons leef tot God se eer nie. Ons faal, ons is sondaars, ons maak foute. Keer op keer moet ons sê, Here, ons maak dit nie. En dan sê hy, en dis nou die mooi storie daarvan, hè. Ten spyte daarvan, het hy besluit om ons vry te spreek. Ten spyte van die feit dat ek nie tot God se eer altyd lewe nie. Ten spyte van die feit dat ek foute maak, verkeerde dinge dink, verkeerde dinge doen, verkeerde dinge sê, aanhoudend, baie keer, is ek vrygespreek. Ten spyte daarvan gaan hy hoor, jy skuld niks, jou sondes is vergewe. En dis maar wat ek vanoggend met julle wou gedeel het. En ek vertrou dat die Here verder met ons in ons harte werk oor hierdie skrifgedeelte. En dit sterk op ons harte ingrafeer, die woorde. Al weet ek later aan niks meer nie, dat ek net hierdie refrein sal hoor, jy skuld niks. Jou skuld is betaal. So wees daarvan verseker, dis nie ek wat dit sê nie, dis die Here self wat dit sê deur sy woord vanoggend vir ons.